Goed. Laasweek het ons begin met die boek Jona, Jona hoofstuk 1. En ons gaan vandag verder gaan met dit, maar kom ons eens gaan vir al die kinders om uit te gaan na die kinderkerk toe. Ek was al die thema van vanoggend dan is die Here stop vir Jona. Maar saam met my die woord van die Here, ons lees uit Jona hoofstuk 1. Ons gaan lees vanaf vers 3 en tot en met vers 17 as ek reg onthou. Jona hoofstuk 1 vanaf vers 3 tot en met vers 17 en ons thema van vanoggend, die Here stop vir Jona. Ek gaan voorlees en daarna gaan ons saam bid. Maar Jona het klaar gemaak om na Tarsis toe te vlug, weg van die Here af. Jona is af Joppe toe en daar het hy 'n skip gekry wat op vertrek was Tarsis toe. Hy het vir die reis betaal en aan boord gegaan om saam met die bemanning Tarsis toe te gaan, weg van die Here af. Maar die Here het 'n kwaai storm oor die see laat opkom. Daar was 'n baie sterk wind op die see en die skip wou uitmekaar breek. Die matrose het bang geword en elkeen het tot sy God om hulp geroep. Hulle het die vrag van die skip in die see gegooi om die skip ligter te maak. Maar Jona was onder in die skip waarheen hy afgegaan het om te gaan slaap. Hy het vasgeslaap. En die kaptein het na hom toe gegaan en hom gesê: "Wat is dit met jou dat jy lê en slaap? Staan op en bid tot jou God. Miskien sal hy aan ons dink en dan sal ons nie vergaan nie." Toe sê die manne vir mekaar: "Kom ons trek looitjies sodat ons kan uitvind oor wie hierdie ramp ons tref." Hulle het looitjies getrek en Jona is aangewys. Toe vra hulle vir hom: "Vertel ons tog waarom hierdie ramp ons tref. Wat werk jy? Waarvandaan kom jy? Uit watter land en watter volk is jy?" Jona het hulle geantwoord: "Ek is 'n Hebreër. Ek dien die Here God van die hemel wat die see en die vasteland gemaak het." Die manne het baie bang geword en vir Jona gesê: "Wat het jy nou aangevang?" Hulle het te wete gekom dat hy van die Here af wegvlug. Jona het hulle dit self vertel. Toe vra hulle vir hom: "Wat moet ons met jou maak dat die see weer rondom ons kalm kan word?" Die see het ondertussen al hoe onstuimiger geword. Jona het hulle geantwoord: "Vat my en gooi my in die see, dan sal dit kalm word rondom julle. Want ek weet dit is oor my dat hierdie groot storm rondom julle woed." Die manne het hard geroei om weer die vasteland te bereik, maar hulle kon nie, want die see het al hoe onstuimiger geword rondom hulle. Toe bid hulle tot die Here en sê: "Ag Here, moet ons nog nie laat vergaan oor hierdie man nie. Moenie dat ons iemand onskuldig doodmaak nie. U is die Here, u doen wat u wil." Hulle vat toe vir Jona, gooi hom in die see. Storm op die see het toe bedaar. Die manne het baie bang geword vir die Here en hulle het vir hom 'n offer gebring en geloftes afgelê. Toe stuur die Here 'n groot vis om vir Jona in te sluk. En hy was 3 dae en nagte in die vis se maag. Net tot sover. Mag die Here sy woord in ons harte seën vanoggend. Kom ons raak stil en bid ons net saam. Liewe Here, ons is dankbaar vanoggend, Here, vir die wete dat U is hier saam met ons teenwoordig. En Here, ons weet dat U is Immanuel, God met ons, en daarom bid ons. Ons is ook dankbaar, Here Jesus, dat ons die voorreg het om U naam oor ons lippe te mag neem. Here, U naam wat die naam bo elke naam is. U naam wat heilig is. U naam wat lieflik is. U naam wat loflik is.
Here, ons eer U ook vir U woord, vir U Gees wat in ons woon. Dankie dat U ons nie as weeskinders hier agtergelaat het nie, maar Here, dat U woord en U Gees vir ons gegee het. Here, U woord wat ons weet is die waarheid. Skerper as 'n tweesnydige swaard, lank voor ons voet en 'n lig op ons pad. En ons bid, Here Jesus, vir ons land, Suid-Afrika. Ag Here, daar is soveel dinge wat verkeerd gaan. En telke male raak ons maar moedeloos as ons in die mens vaskyk. Maar Here, ons weet dat U woord sê dat U die regerders daar gestel. En ons moet vir hulle bid sodat ons 'n rustige en 'n stil lewe sit. En ons weet ook, Here, ons regering ken nie vir U. En ons bid vir hulle, Here. Ons bid vir 'n goddelike ingryping in ons land. Here, dat hulle wat sê hulle is U kinders, Here, dat hulle weer sal terugkeer na hulle eerste liefde vir U toe. Maar vir ons wat hier is, Here, dat U woord, dat het asseblief op vrugbare grond sal val. Dit alles, Here, bid ons tot eer en verheerliking van U kosbare naam. Amen. So ek weet so 'n bietjie, ek weet nie as Afrikaanse woord vir recap nie, maar ek wil recap van laasweek af. Laasweek het ons gesien vanaf vers 1 tot 3, dat die Here God sê vir Jona, jy moet na Nineve toe gaan, jy moet vir hulle boodskap bring, want ek gesien hulle sonde, hulle sleg. En ons lees nou, wat ons gelees het nou, dat Jona het gevlug. Nou is interessant wat ek laasweek genoem het, Tarsus is net so oor die 4000 kilometer van Nineve af. Jona het gedink hy kan van die Here God af wegvlug, maar ons het gesien hy kan nie. En so vandag gaan ons bietjie verder gaan. En dis ons eerste punt, dis ons tema vanoggend, dat die Here stop werklik vir Jona. So ons nou gelees vanoggend, hier klim Jona aan die boot, hy betaal en hy dink hy gaan wegvlug van die Here af. En terwyl Jona onder in die boot is, interessant, toe daag daar 'n storm. Het julle dit gelees? Nee, dat is storm opgedaag nie, die Here het 'n storm gestuur. So die Here God, wat 'n God van liefde is, hy stuur 'n storm, en die Bybel sê die storm was so erg geweest, dat die matrose het bang geraak. Nou as jy nie weet wat 'n matroos is, dis manne van die see. So as matrose bang raak, dan weet jy hierdie storm, dis nie 'n ligtelike storm nie, dit was 'n manier van 'n storm geweest. En ons het gelees dat die storm was so erg geweest, dat dit wou die boot in mekaar geskeur het. So hierdie matrose raak bang, en weet jy wat hulle eerste reaksie wat ons sien is, hulle bid tot hulle gode. En toe hulle sien dit werk nie, was die normale gebruik geweest, hulle vat die vrag van die skip en gooi dit oor die see, want hulle weet dit sal dit ligter maak, maar dit werk nog steeds nie. Want ons het gelees 2 keer, die storm het elke keer onstuimiger geword. Onthou die Here God het die storm gestuur. Kan ek net goed daar 'n bietjie, jy weet die wêreld sal vir ons verkondig dat God is 'n God van liefde, hy sal nooit enigiets sleg doen nie, hy sal nie mense te nakom nie. Weet jy wat sê die Bybel? Hier lees ons dat wie stuur hierdie storm? Dis die Here God. Hoekom? Want Jona was ongehoorsaam geweest. So die Bybel eintlik is vol van voorbeelde dat die Here God 'n regverdige God is. In die Ou Testament lees ons dat die Here God self mense doodgemaak. In die Nuwe Testament dieselfde. Ananias en Safira wat gelieg het vir die Here het hulle doodgemaak. En hier sien ons die God van liefde, hy is ook 'n regverdige God. Hy stuur 'n storm. Hy stuur nie net 'n ligtelike storm, hoor die Here moet 'n bietjie skrik. Nee. Hierdie storm wys dat die Here God almagtig is. So erg dat die matrose bang word. Hulle vrees vir hulle lewe. En later sê hulle, luister nie, ons moet nou alles probeer. Nou moet ons loodjies trek. En die lood val toe op Jona. Maar voor dit kom die kaptein en hy kom na Jona toe en sê vir hom, luister hoekom slaap jy? Jy moet bid tot jou God. So
Die matrose bid vir hulle God, die kaptein sê, Jona bid vir jou God. So eintlik is daar so 'n hele warboel van, bid tot net tot julle God. Dis eintlik nie 'n nuwe ding nie. In vandag se tyd is daar baie gode, maar die Bybel leer vir ons, daar is net een God, een lewende God. En hulle trek die looitjies en die lot val toe op Jona. En Jona bely toe, hy sê, luister die ouens is ek is die skuldige ou. Maar in dit getuig hy so half, ek is 'n Hebreë, ek aanbid die Here God, wat die see en die vasteland gemaak het. So in sy vrees, waar hy erken, hoor hierso, eintlik is hierdie storm as gevolg van my ongehoorsaamheid aan die Here, getuig hy nog steeds. Sê hy vir hulle, luister, die God wat ek aanbid, dis hy wat hierdie storm gestuur het. Hy het die see en die vasteland gemaak. En later lees ons, hulle gooi toe vir Jona oor die see. Nou kan ek net vra, wie van julle was al in 'n storm gewees? Op die see, ek nog nie. Ek was al op die dam op 'n storm gewees en dit was nie lekker gewees. Dink vir jouself, jy sien die see en die gooi hulle vir jou oor die see. Nou die kans dat jy in 'n woeste storm gaan oorleef as iemand oor die see gooi, is min. Maar hierin sien ons die genade van die Here raak. Want die Here los nie vir Jona. Want eintlik wat Jona sou verdien is dat hy sou sterf. Want hy was ongehoorsaam gewees. Want God is 'n regverdige God, maar hy is ook 'n genadige God. Maar in dieselfde asem wil ek sê, omdat God 'n genadige God is, beteken dit nie ons kan maak net wat ons wil. En die Here stuur toe. Laasweek toe sê ek het 2 kg kar om die Jona aan te slaan. Maar dis nie die waarheid nie. Die Here stuur toe 'n groot vis om vir Jona aan te slaan. Hy red vir Jona. Eerstens, hy bring hom tot stilstand. Hy stop vir hom, sê luister hierso. Jy vergeet wie jy aanbid. Ek is die Here God. Ek het vir jou gesê wat jy moet doen. Maar Jona, jy was ongehoorsaam, die storm gebring, maar hy los nie vir Jona alleen. In die storm stuur hy 'n vis en die vis red vir Jona. En net so interessant, hierdie is nie 'n gelykenis nie. Daar's mense wat sal sê, dis 'n mooi storie. Jy weet, vertel dit vir jou kinders, dis maar 'n oulike storieetjie. Dis die waarheid. Hierdie is nie 'n gelykenis nie, dis die waarheid wat gebeur het. Want Here Jesus haal hierdie gedeelte aan. In Matteus 12 vers 40. Soos Jona 3 dae en 3 nagte in die maag van 'n groot vis was, so sal die Seun van die mens 3 dae en 3 nagte binne in die aarde wees. So die Here Jesus bevestig, die storie van Jona is die waarheid. Dis nie 'n gelykenis nie. Dis nie 'n mooi storie nie. Nou in die Ou Testament, of kan ek hierdie vraag vra? Wat is die eerste boek in die Ou Testament? Okay, dan julle vanaf antwoord. Genesis. 2 mense in Genesis wat sonde gedoen het. Hulle besef hulle het sonde gedoen. Hulle kry dit weg vir die Here God. Weet julle dit? Kom ek lees nou in dit. Genesis 2 vers 16. Die Here God het die mens beveel, van al die bome in die tuin mag jy eet soos wat jy wil. Maar van die boom van alle kennis mag jy nie eet nie. Die dag as jy daarvan eet, sterf jy. Wat het toe gebeur? Adam en Eva, né? Die slang het gekom, het vir Eva, die vrou. So die Eva het geval. Okay, maar dis nie heeltemal waar. Wat sê die Bybel? Die slang het vir Eva verlei om van hierdie te eet. En wat doen sy toe? Sy eet en sy gee vir haar man. Adam het by haar gestaan. Nou kan ek net so ietsie sê tong in die kies. Ons wat getroud is, luister die, baie mense vra maar, hoekom het hy vir geëet as hy sy geweet het, dit mag nie. Want nou die Here het gesê, as jy daarvan eet, gaan jy sterf.
Luister jy, as jy getroud is en jy vrou gee vir jou kos. Dis net 'n grapie, dis net 'n grapie. Nadat hulle die sonde gedoen het, kom Adam en Eva hulle sonde agter. En hulle kruip weg vir die Here God. Ek het laasweek gesê, hoor hierso, jy kan nie vir die Here al wegvlug nie. Psalm 139 is dit baie duidelik, jy kan nie vir die Here al wegvlug nie. En ons lees verder in Genesis 3 vers 9. Die Here loop toe, en Adam en Eva kruip weg. Maar die Here God het na die mens geroep en gevra, waar is jy? En hier kom Adam en Eva en hulle herken alles. En ons almal ken dit, en die Here gee die slang die straf, en vir Eva straf, en vir Adam die straf. Maar hoe genadig is die Here? In Genesis 3 vers 21 lees ons, hy maak vir hulle veldklere, en hy trek dit vir hulle aan. Want dit is genade van die Here. Net soos hy vir Jona genadig was. Is daar nog, die Bybel is vol van voorbeelde van die genade van God. Want inteendeel, die Here het gesê, as julle van hierdie vrug eet, gaan julle sterf. Maar hulle doen dit, hulle is ongehoorsaam, en die Here het genoegsame rede om hulle dood te maak, omdat hulle sterf. Maar hy doen nie. Hy straf hulle vir hulle sonde, hoor mooi, die Here straf sonde. Die Here, almal dink, luister hier, ek kan sonde doen soos ek wil, want God is 'n God van genade. As jy Exodus gaan lees, dan sê dit vir ons, dat sonde kan nie ongestraf bly nie. Dis hoekom ons 'n heilige vrees vir die Here God moet hê. Die Here trek vir hulle veldklere aan. Hy gee eintlik vir hulle wat hulle nie verdien nie. En dan besef 'n mens eintlik hoe wonderlik en hoe genadiglik die God is wat ons aanbid. Ja, hy is almagtig, hy is regverdig, maar hy is 'n genadige God. Hy is ook die goeie herder. In Matteus 18 vers 12 lees ons van 100 skape, omdat julle daai gedeelte 100 skape, 1 raak weg. Die Here Jesus los 99 en hy gaan soek die een. En hy hou aan soek. En toe hy hom kry, hy is so bly gewees. Hy is blyer gewees oor die verlore skaap wat hy gekry het, as die 99 wat nie weggeraak het. Dis die God wat ons aanbid. Hy laat vaar nie die werk van sy hande nie. As jy sy kind is, los hy jou nooit alleen aan. Hy is altyd by jou. Hy beloof dit in sy woord. Ek sal jou nooit begewe, ek sal jou nooit verlaat. Ek het jou by die naam geroep, jy is myne. Ek het jou naam aan 'n handpalms gegraveer. Dis die God wat ons aanbid. En ons sien dit met Jona. Jona, 'n profeet, die Here roep hom, hy is ongehoorsaam. Ek wil vanoggend vir jou sê, luister ek en jy kan planne maak soos wat ons wil. Die Here God bly altyd in beheer. Hoor wat sy spreek vir ons. Die ou vertaling sê die mooiste, die hart van 'n mens dink sy weg uit, maar die Here rig sy voetstappe. So jy kan planne maak, en ek vir jou sê, jy is nie so slim as wat jy dink jy is. Ek ook nie. Ons kan planne maak, net vir Jona, hy het planne gemaak, 4000 kilos. Hy sê, dis tot ander kant Kaap, dis verby Kaap. En ek kan van die Here af wegvlug. Jy kan nie, want God is almagtig. Jy sien, partykeer dink ek, ons as mens, ons vergeet hoe almagtig die Here God werklik is. En eintlik is die hele verhaal van Jona gaan oor God se genade, God se tugtigheid, God se roeping, maar ook God se liefde. Laaste punt, die matrose vrees die Here. Ek lees dit weer vanaf vers 14 af. So die matrose het begin bid. Toe bid hulle tot die Here en sê, ag Here, moet ons tog nie laat vergaan oor hierdie man nie. Moenie dat ons iemand onskuldig doodmaak nie. U is die Here. U doen wat u wil.
Hulle vat toe vir Jona, gooi hom in die see. Die manne het toe bang geword vir die Here en hulle het vir hom 'n offer gebring en geloftes afgelê. Kan julle die verskil agterkom van vers 5, waar hierdie ouens raak bang en hulle bid tot hulle gode? Nadat Jona gesê het wie sy God is, erken hulle maar Jona se God is die enigste God. Want die sê hulle, U is die Here, U doen wat U wil. Skielik het hulle 'n ontzag en 'n vrees vir die werklike Here God. Want jy sien, dis wat gebeur as jy besef wie die Here God werklik is. As jy in die teenwoordigheid van die allerheiligste God is, dan besef jy, ek is maar net nietig en klein en hy is almagtig. En daarom het hulle vir hom offers gebring. Want hulle het geweet, hulle het besef, dat hulle gode absoluut niks in vergelyking met die Here God nie. En ek laat vir jou sê, weet jy sê die Bybel, die onfeilbare woord van God, die God wat ons aanbid vir die Bybel, hy is die enigste God. Die ander gode is niks in vergelyking met God nie. Wat hulle lewe is valse gode. En ek bid eerlik vandag, dat ek en jy sal besef, ja, dat die Here God 'n God van genade is, maar dat ons hom sal vrees, dat ons hom sal lief hê, en dat ons hom met oorgawe sal dien. Want hy is dit werklik waardig. Kom ons sluit af met gebed. Here, ons kom vanoggend, en Here, ons staan werklik in verwondering oor U grootheid, U goedheid, Here, U almag en U genade. Dankie Here Jesus, dat U altyd by ons is. Here, daar is so baie keer, wat ons as U kinders U teleurstel. Maar dankie dat U woord sê, Here, alles ons ontrou, U bly getrou. En Here, ons kom vandag, ons erken ons afhanklikheid van U. Here, ons wil bid soos Moses van ouds. Here, ons wil nie 'n tree versit as U nie saam met ons sal gaan. Wil bid, Here, dat ons nie soos Jona sal wees en sal vlug vir U. Maar Here, dat ons elke keer na U toe sal gaan. Here, dat ons na U toe sal gaan met ons bekommernisse, ons hartseer en ons versoeke. Want U is die een wat hoor en wat verhoor. Dankie dat ons weet, Here, ons aanbid U, die driemaal heilige en lewende God. In Jesus naam bid ons dit. Amen.